Goeiedag en baie welkom by die oordeenkings. Ek kan nie vir julle sê hoe lank ek het gewag om hierdie weer te sien nie. Dit is so lekker om terug te wees op hierdie platform en om daagliks saam met jou in jou kantoor, in die kar, op jou selfoon of op jou rekenaar, in jou kamer, waar ook al, in die kombuis net saam te kuier en saam 'n stukkie van dit wat in die woord is te oordeel en bietjie oor, oor te praat. So, hierdie week gaan ons bietjie aan of ons begin hierdie week en ons gaan kyk na Psalm 23. Seker die bekendste Psalm wat al ooit gelees is of wat hom al al ken en kan opsê. Ek dink is die bekendste hoofstuk in die Bybel. Dan ons gaan hierdie week kyk na die Psalm 23. Ons gaan hom elke dag lees, maar elke keer in 'n ander vertaling en mag jy oop wees. Laat die Heilige Gees vir jou nuwe waarhede oopspoel, oor jou latspoel net jou gedagtes deur week dat jy weet maar hier's iets nuuts wat ons vandag nou kyk. So vandag gaan ons Psalm 23 uit die 83 vertaling lees en ons gaan stil staan by die eerste vers. Maar ek lees eers vir ons die hele Psalm saam. Psalm 23. Die Here is my herder, 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paadjie tot eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teenstanders moet toe kyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. 'n Psalm van Dawid. Nou, wat wonderlik is hiervan. Dawid was 'n gewone mens soos ek en jy en hy's 'n herder. Hy hy't skape opgepas en wat Dawid hier doen is, dis nie 'n teologiese these wat hy skryf nie. Hy skryf nie 'n klomp goed om mense te oortuig van iets nie. Hy skryf van sy eie belewenis, sy eie verhouding met God. Miskien moet ek en jy 'n psalm skryf en begin met 'n psalm van daar is en die Here is deel of hy is die pastoor, hy's die leier. Ek weet nie, jy kry jou eie taal om te kykie na nou maar die eerste vers hy Die Here is my herder Psalm van Dawid Die Here is my herder ek kom niks kort nie Dawid het presies geweet wat doen 'n herder Herder versorg herder pas op 'n herder voed gee kos hy beskerm en dis hoe hy God sien hy skryf net uit sy eie verhouding met God dus vir die God vir hom is Die Here is my herder Miskien is dit vandag tyd en nodig dat jy in jou woorde, jou taal, jou jou teologie vorm net beskryf wie God vir jou is. Maar hy sê dis wie God vir my sê en, en wanneer hy daai een sinnetjie sê van die Here is my herder, maak dit 'n wêreld van hom oop. Hy het 't klop beskrywings wat dit is, maar dan hoe wonderlik wat hy sê ek kom niks kort nie. 'n Radikale stelling. En vandag miskien is dit 'n ander deel van hierdie oordeenking. Want miskien is daar iets oor jy wat jy kort. Dit sê jy re kort gesondheid of 'n kort geld of 'n kort 'n nuwe verhouding of wat ook al maar. Dawid sê hoorie ons kort niks. Wanneer ons by God is en hy ons herder is, dan is daar niks wat ons kort nie. Kan jy indink hoe om met daai tevredenheid te leef? En ons sal sien deur die week verder. Daar het moeilike tye vir Dawid ook gekom. Dit beteken nie alsgaan net goed nie. Maar Dawid sê hier waar ek nou is, het ek 'n tevredenheid binne in my dat God en al voorsien. Al voel dit vir my soms ek kort bietjie of hier, hy, hy sê ek kort niks nie want ek het die Vader en hy is my herder. Ek wil vandag saam met jou bid en maggie stil staan net op hierdie een vers en tyd saam met God en die Heilige Gees so spandeer. Hemelse Vader, dankie dat ons uit Dawid se pen uit sy hart uit kan hoor dat hy sy herder is. Here, maar hy's ons herder ook. 'n Herder versorg, herder sien om en beskerm en gee kos en gee water hy hy vat hulle na plekke toe waar hy weet is beter kos en beter dinge. Here daarom Dawid kom en hy praat uit sy hart uit 'n opregte eerlike gebed wat hy eintlik neerskryf. Mag ons in ons verhouding met U ook so opreg wees. Mag ons in ons verhouding met U net uit ons hart uit praat en self bietjie bepyn oor wie U vir ons is. Dankie vir die Psalm en dankie dat ons saam met U Hiersoon dat dit kan kyk en dit kan meer uit dit kan leer in die week wat kom. Ons prys U in Jesus naam alleen. Amen. Mag jy vandag 'n wonderlike dag hê. En as jy jou dag klaar is en hierdie is aand, mag jy vanaand net bietjie sit en dink wie is God vir my? En miskien is dit net die eerste reël, net die eerste reël van jou eie Psalm wat jy besig is om te skryf. Ons kyk môre verder en kyk eens na nog 'n vertaling van Psalm 23. Tot siens.